Hilvoet. Yes, ek verlang so baie na julle. As ek weer kerk toe gaan, sal ek weer my GPS moet aansit. Ja, ons verlang vreselik en ons hoop dat ons julle gou weer kan sien. Lofers familie, ons het nie net die online dienste nie, maar ons het soveel groepe wat julle jouself kan betrokke raak by. Ons het die manne bid hier, ons het vroue sal, ons het verskillende huissale en so ook tieners. Raak betrokke, skakel die nommer hieronder by die kerkkantoor waar julle kan deel raak van die familie. Familie, as daar enige gebedsversoeke is, laat weet ons. Dit is vir ons vreselik belangrik om saam te bid en agter elkeen van julle te staan. Julle kan ons laat weet onderaan op die comments of skakel die kerkkantoor. Ek wil net weer eens sê, ons is verskriklik baie lief vir julle. Sit terug, ontspan en geniet die diens. We worship the God who was, we worship the God who is, we worship the God who evermore will be. He opened the prison doors, he parted the raging sea. My God, he holds the victory. There's joy in the house of the Lord, there's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord, our God is surely in this place. We won't be quiet, we shout out your praise. We shout out your praise. We sing to the God who heals, we sing to the God who saves, we sing to the God who always makes a way. 'Cause he hung upon that cross, then he rose up from that grave. My God, still rolling stones away. There's joy in the house of the Lord, there's joy in the house of the Lord today. And we won't be quiet, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord, our God is surely in this place. We won't be quiet, we shout out your praise. We were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. We were the beggars, now we're royalty. We were the prisoners, now we're running free. We are forgiven, accepted, redeemed by His grace. Let the house of the Lord sing praise. There's joy in the house of the Lord, there's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord, our God is surely in this place. We won't be quiet, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord, there's joy in the house of the Lord today. We won't be quiet, we shout out your praise. There's joy in the house of the Lord, our God is surely in this place. We won't be quiet, we shout out your praise. We shout out your praise. Goeiedag gemeente van Lofoort. Dit is lekker om ingeskakeld te wees en weer tyd saam met die Here te spandeer en saam met jou. En ons wil jou ook aanmoedig dat waar jy is, stuur vir ons 'n boodskap, vul 'n link in, dat ons net hoor hoe gaan dit met jou. Ons gee om vir mekaar en ons weet, hierdie tye is nie altyd lekker nie, maar ons weet dat ons altyd lief is vir mekaar en uitreik.
Het jy al ooit gewens dat jy kan weet wat in die toekoms gebeur? Ek dink almal het al daai wens gehad en gekoester. Is so 'n kristalbal om te probeer bepaal wat in my toekoms gaan plaasvind. Mense spandeer baie geld en baie moeite om hierdie toekoms te bepaal. Hulle gaan sien waarseers, hulle gaan sien fortuinvertellers. Dit is daai tannie met die karavaan wat nie eintlik besig is om te kamp nie. En so probeer hulle om sin te maak van dit wat in hulle toekoms kan en moet gebeur. En dan natuurlik die groot ene, elke tydskrif se die sterre voorspel. En dan hang het af na wat se tydskrif jy lees, want as jy 'n duur tydskrif lees, dan sal hy ietsie sê soos, jy gaan 'n aangename en 'n onverbeterlike vakansie en verrassing hê. En dan as jy nou so die gemiddelde tydskrif koop, dan sê hy, jy gaan 'n vreugdevolle maand beleef. En as jy die goedkoop tydskrif koop, dan sê hy, jy behoort kos te hê tot aan die einde van die maand. Klomp snert wat die toekoms vir mense voorspel. Daar is 'n verhaal, 'n ware verhaal van 'n dame met die naam van Wangari Maathai. En sy het in Kenia gebly en is 'n baie inspirerende verhaal. Toe Wangari in Kenia groot geword het, was dit 'n pragtige, 'n groen land met bome en net 'n beeldskone natuurskoon. Maar nadat sy vir jare lank weg was en weer teruggekom het, het sy gesien dat daar feitelik geen bome oor is nie, dat die erosie die grond weggeneem het, dat vroue bitter baie ver moet loop om hout te kry vir die vuur. En sy het besluit om iets rakende hierdie situasie te doen. Sy het in haar eie erf, in haar agterplaas, het sy 9 boompies geplant. En so het sy ook beweeg na haar bure en haar vriendinne en vriende toe en hulle gemotiveer om dieselfde te doen. Toe sy in 2004 die eerste vrou uit Afrika geword het wat die Wêreld Nobelprys vir Vrede gewen het, was daar al meer as 30 miljoen bome geplant deur haar beweging. Daar was 6000 kwekerye in Kenia. Meer as 80.000 mense se lewens is verander deurdat hulle in diens geneem is en haar beweging het oor meer as 30 lande versprei. Jy sien, sy is iemand wat 'n toekoms gesien het waarin sy kon glo en sy het besluit om nou iets te doen ter wille van haar toekoms later. Ons praat hierdie maand oor reset. Daai tipe van back to basics, terug en herkalibreer na dit wat vir ons werk as kinders van God. Na dit wat ons moet gewoond wees, hoe ons default settings moet hê. Soos wat Jaco sou sê. En vandag kyk ons 'n bietjie na ons denke oor ons toekoms. En ons vat die re van reset en ons sê rethink. Maar voordat ons verder gaan, kom ons bid saam. Liewe Here, dit is 'n besondere voorreg om U kind te mag wees. Dit is lekker om te weet dat U vir ons sorg. En dit is 'n tyd, Here, wat onseker is. Dis 'n tyd wat gesaai is met pandemies en siekte en dood en oorloë. Here, en soms kan dit veroorsaak dat ons vreesagtig is. Maar U beloof in U woord dat waar daar liefde is, daar geen vrees is nie. Want U liefde verdryf die vrees. Here, in hierdie dag wil ons vra dat U hierdie boodskap sal seën. Dat U met ons harte sal praat, dat U ons sal aanraak, sodat ons die toekoms met vreugde kan ingaan en weet dat dit volgens U wil is. Wees U die naprediker, Here. Ons bid dit in Jesus Christus se wonderlike naam alleenlik. Amen. Vir 'n kind van God is daar net een vaste bron wat die toekoms kan voorspel. En dit is die woord van God. Ek wil begin deur te sê dat Jesus self sy toekoms ontdek het binne in die woord. Luister gerus wat sê Lukas 4 vers 17 tot 21. Ekskuus tog.
Die boekrol wat Jesaja die profeet bevat, is aan hom gegee, en hy het het opgerold tot bij die plek waar dit sê, die geest van die Heere is op mij, omdat hij mij aangestel het om die goeie nuus vir die armes aan te kondig. Hij het mij gestuur om aan te kondig dat gevangenis vrygelaat sal word, dat blindes sal sien, dat onderdruktes bevry sal word van hulle verdrukkers, en dat die tijd van die Heere se goedheid gekom het. Hy het die boekrol opgerol, dit aan die ambtenare teruggegee en gaan sit. Skies toch. Allemaal in die sinagoge het stipt na hom gekyk. Toe sê hy, hier die skrif is vandag bewaarheid, onderwyl julle daarna geluister het. Hier sien ons dat Jesus precies weet wie hy is en waarheen hy op pad is. Dit is lank al reeds bepaal en dit is onveranderlik, want God het dit self so gestel. Jesus weet dat wat daar oor hom gesê is in sy vaderse woord en in sy vaderse wil, tot uitvoer sal kom, omdat het echt en waar is, want sy vader lieg nie. Daar is dinge oor jou en my ook gesê in die woord van God. Dinge oor ons toekoms. Dit is tyd dat ons toekoms moet herontdek. Ek lees graag vir u twee verse. Psalm 139 vers 16. Your eyes saw my substance, being yet unformed. And in your book they all were written, the days fashioned for me, when as yet there were none of them. En dan natuurlijk die groot geloofshoofstuk, Hebreërs 11. En Hebreërs 11 wat vir ons sê wat geloof is. Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen. Toe ek en jy klein was, het ons 'n klomp drome gedroom oor ons toekoms. Ons was sekere karakters gewees, ons het verbeel, ons is brandweermanne en polisiemanne en elke meisie was 'n prinses of 'n koningin of selfs 'n juffrou as hulle 'n bietjie ouer geword het. En iewers het daardie drome gevorm wat ons geword het op die einde van ons dag. Dat dit 'n vormingsproses was van wat ons nog altyd wou doen. Maar party van ons het nie daarby uitgekom nie. Want iewers het ons ophou droom. Ons het teruggeval in die daaglikse routine van die wêreld en ons drome en babasies opgegee. God droom oor ons. En hy droom oor die toekoms vir ons. En ons drome moet weerspieël oor wie ons werklik is. Nie dit wat ander van ons verwag het nie. Nie dit wat my ouers vir my voorskryf nie. Nie dit wat my ewe knie my beïnvloed om na te streef nie. Maar dit wat diep gewortel is in my hart. Dit wat God vir my beplan het. En baie keer kom ons achter dat dit wat ons wil bereik iets van onszelf gaan vat. Dit gaan moeite vat en dit gaan tyd vat en dit gaan iets van my kos om uit te kom by dit wat ek droom. En dan raak ons gefrustreerd. En God wil nie hê dat ons moet ophou droom nie. Vooral nie oor ons toekoms nie. Luister wat sê Duitslandse beroemste digter Johann Wolfgang von Goethe. Hy moedig ons aan om voort te gaan met die besef van ons drome. En vrylik vertaal in Afrikaans sê dit, is jy ernstig? Gryp hierdie oomblik toe. Wat jy kan doen, of droom jy kan, begin dit. Gewaagdheid het genie, krag en magie daarin. Net betrokke raak, en dan word die verstand verhit. Begin, en dan sal die werk voltooi word. As ons praat as Christene oor toekoms, oor 'n verwagting, dan is daar een vers wat uitspring na elkeen van ons toe, wat die woord van God ken. En dit is Jeremia 29 vers 11. Ek weet wat ek vir julle beplan, sê die Here, voorspoed en nie teenspoed nie. Ek wil vir julle 'n toekoms gee, 'n verwagting.
Jy sien, God wil vir jou een sekere toekomst gee. Verseker in sy perfecte wil en sy plan vir jou leven. Maar vir een sekere toekomst is daar iets wat ek en jy moet doen. En dit is dat ons onsself aan God moet oorgee. Aan die einde van die Tweede Wereldoorlog het die geallieerde magte, die bondgenote, geweier om enigszins met Duitsland te onderhandel. Daar was slechts een voorwaarde wat aanvaar sou word en dit was volmaakte oorgawe met geen verskonings nie. En dit, my broer en my sister en my vriend, is wat God van ons verwag. Volmaakte oorgawe aan hom. Gee jou verstand, jou lichaam en jou wil aan God. Wat beteken dit om my verstand, my gedagtes aan God oor te gee? Dit beteken nie dat ek nie meer vir myself mag dink nie. Nee, dit is net dat ek my gedagtes in lijn met die woord en met Godse gedagtes moet bring. Een belangrike aspek van hoe om jou gedagtes in lijn met die woord te bring, is om jou te weerhou van goed wat jou gedagtes besoedel. Goed wat de mens op die televisie kyk, wat jou drijf na materialisme, seksuele immoraliteit, machtsbeheptheid en sovoorts. Dieselfde geld vir die muziek waarna jy luister, dieselfde geld vir die vriende waarmee jy omgaan. Jy sien het is al een gigo beginsel, garbage in, garbage out. Om jou gedagtes oor te gee, beteken om afskeid te doen van al die negatieve impakte en jouself positief in te stel, soos wat die woord sê in Filippense 4 vers 8, jou gedagtes te focus op alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, wat deug of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle gedagtes rig. Vir 'n sekere toekoms, vir 'n reset, moet ek my gedagtes rig volgens die wil van God. En dan natuurlik my lichaam. In 1 Korintiërs 6 vers 19 staan het duidelik dat ons lichame 'n tempel van God is. En as jy iets weet van Godse tempel, soos wat dit behandel was in die Ou Testament en selfs in Jerusalem, dan weet jy dat dit 'n skoon plek is, 'n rein plek, waar daar geen onheil toegelaat word nie. As God dan sê dat my en jou lichaam 'n tempel is, moet ons lichaam skoon en rein voor hom hou. En dan natuurlik gaan dit oor ons wil. Dat ons wil ondergeskik stel aan Godse wil. Jesus het dit verstaan, selfs deur moeilike tye, selfs deur die moeilikste tyd waardeur hy gegaan het, toe hy aan die vooraan staan om gekruisig te word. Lukas 22 vers 42, laat nogtans nie my wil nie, maar u wil geskied. Ons moet dit ook doen. Baie keer kry ons het reg om God eerste te stel, maar ons doen dit net vir 'n tydjie, en dan stel ons onsself weer eerste. En dan ons hou ons weer dat ons God eerste moet stel, en dan stel ons onsself weer eerste. En God verwag volmaakte oorgawe. Hy sê in Romeine 12 vers 2, gee julle self dan as heilige offers aan hom. Dis volmaakte oorgawe. 'N offer is alles wat hy van ons wil hê. Ons stel ons eie wil te veel bo Godse wil. En dit bring my by die vraag, hoeveel keer was jou wil al beter as Godse wil gewees? Die antwoord is eenvoudig. Nog nooit nie. As jy jou wil teen Godse wil stel, beskadig jy jouself en beskadig jy die mense rondom jou. Dan verloor jy daai ek's derde beginsel. God eerste, my naaste tweede en ek's derde. Grootste gebod, jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, met jou hele verstand en met al jou krag. En die tweede wat hieraan gelyk is, is jy moet jou naaste lief hê soos jouself.
As ons denk aan een hoopvolle toekomst, as ons denk aan een toekomst waar God voor ons uitzien, dan is het niet een eendag ding nie, dit is een nou ding. Want jouw toekomst begin nie dan nie, dit begin nou reeds. Soos die verhaal wat ek vertel het aan die begin van die dame in Kenia, waar die bome nou geplant het vir een toekomst vir die nageslagte. Mense wat in God glo, hoef nie vir een dag te wacht nie. Ons kan vandag al met die hoop in ons harte leef en reeds seker wees dat God vir jou een toekomst waarborg. Dat Jesus op die oomblik bezig is om plek vir jou voor te berei. Hy het daai belofte aan sy disippels gegee, in my vaderse huis is daar baie wonings, en ek gaan om vir jou vooruit plek voor te berei, en as het nie so was nie, sou ek het nie vir jou gesê het nie. Christen is 'n hoop op God, span 'n reënboog om jou oor vandag, 'n reënboog van belofte, dat God jou nooit sal begewe nie, en hy jou nooit sal verlaat nie. As jy daar die wete het, dan maak het nie eindelijk saak waardeur jy hoef te gaan nie. En ek maak geensins af dat jy deur makkelike goed gaan nie. Ek weet net dat God daar is vir jou, soos wat hy tot in die dood toe by Jesus was. Altyd. Dit is hierdie kwaliteit van hoop wat het vir jou moontlik maak om die swaar kry van die oomblik te verdra, sodat jy op jou toekoms kan fokus. Hebreërs 10 vers 23 sê dat niemand wat al ooit hulle hoop op God gestel het, was al teleurgesteld nie. En dan, as ons dink aan die reset van ons toekoms, moet ons ook dink aan ons eindbestemming. Soos almal seker weet, is Paulus redelijk baie in die tronk gewees. En baie geleenthede was daar waar hy gedink het, dit is sy einde. Hy gaan sterf. En so geleentheid was, toe hy die brief aan sy gemeente in Filippi geskryf het, Filippense. Paulus was in die tronk gewees, nie seker of hy môre gaan leef nie. En waaroor sal jy skryf as jy in daardie omstandighede is? Jy kan dalk kla oor hoe dit met jou gaan, jy kan dalk uitroep dat die Here jou moet bevry. Nie Paulus nie. Paulus skryf oor blydskap. Hy skryf oor die sin van die lewe en die sin van die toekoms. Wanneer hy dan skryf in Filippense 1 vers 21, om te lewe is vir my Christus en om te sterwe is wins. Dit is 'n uiters bevrydende en positiewe siening oor die dood. Wat is jou siening oor jou eindbestemming? Vir my is die lewe Christus en die sterwe wins. Daai een is baie belangrik. Want jy sien, die sterwe kan net vir jou wins wees, wanneer die lewe Christus is. Kan jy dit met vertroue sê? Kan jy ook verklaar, dat jy uitsien na die dag, wat jy sterf, sodat jy saam met Christus kan wees? Ek wil vir jou verhaal vertel, een ware verhaal, in Phoenix, Arizona, sit 'n ma by die hospitaalbed van haar seentjie Billy. Hy is 6 jaar oud, besig om te sterf met terminale leukemia. En bloot uit die geselskap uit, vra sy vir hom, Billy, wat wil jy eendag word? En hy skroom nie om vir haar te sê dat hy wil eendag 'n brandweerman word. Dis sy droom. Sy neem notisie en die volgende oggend gaan besoek sy Phoenixse brandweerstasie. En sy praat daar met die hoof van die brandweer en vra vir hom of sou dit moontlik wees dat indien Billy dalk 'n dag sterk genoeg is om net 'n bietjie op 'n brandweerwa te kan sit. Want dit sal vir hom baie beteken. Die hoof sê ons kan baie beter as dit doen. Billy kan die hele dag saam met ons spandeer, van die oggend tot die aand. En ons kan vir hom, in sy size, kan ons vir hom brandweerklere maak, ons uniforms, van die mense wat het maak, is net hier om die hoek. En ons kan vir hom sy lekker geel hoed gee, en ons kan vir hom 'n wapen maak, en ons kan hom aanstel met 'n sertifikaat en sê, dat hy is deel van ons.
Hij is deel van die brandweermanne van Phoenix. So gesê, so gedaan, een week later het Billy hierdie dag beleef, waar hij saam met die brandweermanne was. Hij het sy uniformpie aangehad, hij het sy badge opgehad, hij het sy hoed opgehad, en hij het net een awesome dag gehad. Hij het in die brandweerwaal gery met die sirenes wat aangaan. Daar was toevallig 3 brande daar die dag, en hij saam met hulle uit na elke toneel toe, en natuurlijk met die nodige veiligheid het hij dit geniet. Billy se lewe het 3 maande langer aangehou as wat die dokters oorspronkelijk beplan het. En toe dit aan die einde kom waar hulle sê dat hulle moet kom groet, hy gaan het nie die volgende oggend sien nie, het sy ma het goed gedink om die hoof van die brandweer te bel en te vraag of hulle nie wil kom tot sien sê. Hy het natuurlijk gesê, weer eens, ons kan beter doen. Die brandweerstasie oor die hospitaal gebel en gereel dat hulle met al die brandweerwaans en hulle sirenes in die parkeerarea kan kom staan, en het eerst gevra dat hulle asseblief die patiënte moet inlig dat as hulle die sirenes hoor, moet hulle weet, daar is geen noodgeval nie, hulle kom net eer betoon gee aan hulle beste lid. Billy se kamer was op die 3de vloer van die hospitaal, en daar die brandweerwaans het daar kom staan en hulle het een leer gevat en teen die muur gesit van sy kamervenster, en hulle het opgeklim in hulle volle uniforms tot binnen in Billy se kamer, en 16 brandweermanne in hulle volle uniforms het ingeklim en elkeen vir Billy het drukkie gegee en gesê, ons is lief vir jou. Billy het met een groot glimlach gesukkel, maar gevra vir die hoof, is ek nou een brandweerman? Het my droom waar geword, en hy het vir hom gesê, jy is nie net 'n brandweermanie, jy is die hoof van die brandweer, Billy, en Jesus hou jou hand vas. Billy het geantwoord en gesê, ek weet, Jesus hou my hand vas. Jesus het my hand nog nooit gelos nie. My liewe vriend en vriendin in Christus, Jesus het nog nooit jou hand gelos nie. Sy oë was nog nooit van jou af nie. Het voel partykeer keer asof jou toekoms onzeker is. Daar's 'n pandemie wat verwoesting saai in die hele wêreld. Niemand is onaangeraak daardeur nie. Miskien het jy jou werk verloor. Miskien gaan jy deur siekte en swaar kry. Miskien is jou huwelik op die rotse. Miskien is jy op 'n plek waar jy voel, jy kan nie meer nie. Jy wil opgee. Ek wil vandag vir jou sê, God is daar vir jou, nou en in jou toekoms. Hy hou jou hand vas, hy het nog nooit gelos nie. Herstel jou toekoms, reset jou gedagtes, jou lichaam, jou wil, volgens Godse wil, en jy sal beleef, dat om te lewe is Christus, en om te sterf is 'n wins. Amen.